Wie sou kon dink dat as jy as gevolg van 'n enkele foto binne weke sterstatus kan bereik? Dis presies wat met Cassie Booyse, oftewel Vernon Koekemoer, gebeur het. Honderde grappe oor hom doen die ronde op die internet en hy selfs as Suid-Afrika se eie Chuck Norris gedoop. Lize het met Cassie van Brakpan gaan kennis maak. Bring ons Barbie! Superman se spanbroek word vervang deur 'n stywe swart broekie. Sy handelsmerk swart krul met 'n swart mullet. En in hierdie geval het hy definitief groter spiere. Vernon Koekemoer is ons superheld. Hy was onbekend tot Photoshop en die internet sy lewe in 'n oogwink verander het. Dit het alles begin met 'n foto van hierdie spierpaleis by 'n H2O partytjie. Nou duik daar grappies oor hom op oral op die internet. In die begin was net twee, drie foto's en toe begin hierdie Rambo, weet, dit is amper soos mense, amper soos icons. En hulle speel met jou. En dit was my grap. Want ek weet daai foto's is geneem in die agtergrond is 100% ewe skielik kom daar dan om snaakse gebeur. Die stigters van die webtuiste www.watkyk.co.za is meestal die rede vir die koek se gevulduit. Die webtuiste het so oorstroom met grappies dat hulle later sy eie tuiste moes skep. Was 'n sekere webwerf met blogcharts op die internet. En op 'n stadium het ons verby Steve Hofmeyr gegaan wat in sewende plek was. Ons is nou, ek dink, vierde plek. Gisteraand het ons 200 000 hits in totaal oor die laaste 2 weke gekry. En ons kry seker tussen 2000 en 3000 mense per dag. Ek dink Vernon Koekemoer so groot omdat dis 'n unieke held wat Suid-Afrika nou ewe skielik gekry het. Ek dink baie mense wil van maak van hom, veral omdat hy daai mullet het en daai belaglike Mike's Kitchen amper tafeldoek wat hy voor sy maag knoop en so. Maar weet, dis 'n groot gespierde ou en almal is half, ja, kom ons dryf die spot met hom. Maar ek dink almal is diep binne dalk bietjie bang hy spoor hulle op en dit voeter hulle op iets. Suid-Afrika soek 'n held soos Vernon. Ons soek iemand 'n bietjie anders, iemand wat oorspronklik South African is en Vernon is daai ou. Soos wat Amerika vir Chuck Norris het, hoekom kan ons nie vir Vernon Koekemoer hê nie? Ek dink hy is die perfekte karakter daarvoor. Ons het tot so ver gegaan as om vir Vernon 'n meisie te kry wat ons gedoop het Kayla Koekemoer. Wat ons nog besig is om verder aan te werk en wie weet, miskien word sy net so groot soos Vernon. Hy is die laaste paar weke op radio, in die koerante en die tonge is omtrent los nadat hy op die internasionale stasie Sky News verskyn het. Jy reg met die naam Vernon Koekemoer, so jy die ander naam wou gekies het. Nee, ek kan uitbrei oor die Vernon Koekemoer. Almoerium is die antwoord. En dit is waar daai Koekemoer nou vandaan kom. Sy regte naam is Cassie Booyse. Hy kom van Brakpan en hy het 'n 19-jarige dogter genaamd Nicole. En as hy nie die mense aan die praat het oor daai toeknoophempie nie, werk hy vir die weermag. Ek is 'n tegniese skrywer. As jy byvoorbeeld jou karretjie koop en hy's nuut, en dis die eerste keer dat jy jou karretjie dan hom klim, dan gaan hulle vir jou sê, hier is 'n klein handboekie wat jou gaan lei as jy wil weet waarvoor is al die knoppietjies. Okay, hy doen dit vir jou. Nou, ek doen soortgelyk vir weermag toerusting. As ons eerste grootste aanlyn held mag hy dalk die koppe laat draai. Maar hy sê dis moeilik om sy dogter se goedkeuring te kry. Ek moet sê, sy is impressed, want al haar maatjies het my nou al gesien. Ek sien haar min en ek e-mail toe vir haar ma, net omdat het snaaks was, dit was daai eerste oorspronklike enetjie van haar wat ek so van die kant toe kyk. En haar ma stuur vir my terug, "Who dresses you so funny?" Ek sê, het maak my gemaklik voel. Wat noem jy jou styl? Ja, ek weet nie. Dit is net makliker om te knoop as wat ek hou nie van broeke ingedruk. Ek loop heel dag met my klere ingedruk by die werk. Dink jy jy het 'n nuwe mode begin dat mense nou soos jy wil lyk? Nee, ek twyfel. Ek moet nie nonsens praat nie, ek sal dit nie wil hê. Die feit dat ek my hemp koop, ek dink nie baie meer mense hou daarvan nie. Maar dit kan dalk iemand dink dalk as hy sy hemp koop, gaan hy ook dalk lyk. So lyk jy nou in die somer. Ek wil net weet, wat dra jy in die winter? Nee, net 'n baadjie saam. Ek kry nie koud nie. Ek het 'n probleem. Ek kry te warm. Sy gunsteling uithangplek is die gym, né? Maar glo dit of nie, met 'n lyf soos syne oefen hy net 5 ure 'n week. Sjoe, maar is harde werk hierdie, hoor. Net 'n 1 ure dag. Net een uur. Ja, net En een. jy lyk soos jy lyk. Het jy altyd Ja, maar net ek een is al uur? 20 jaar al. Nee. Sien my nog 10. In die plan. Maklik is dit. Maklikste moed. Vernon het tot op 28-jarige ouderdom klubrugby gespeel en toe die liggaamsbou gebyt. Hy kompeteer nie in die sport nie en sê hy pomp eerder sy spiere vir die meisies. Dis wat hom op 51 Nog pure perd wat volg. Jy weet, mense kan nie glo jy is so oud nie. Ek sien hoe moet. Almal dink hulle jy is nie 30. Hulle sê, "Waar is jou uit?" Kom maar jy ooit op 'n punt waar jy in die gym is en mense kom na jou en hulle weet wie jy is en hulle wil saam met jou 'n bietjie werk? Ek oefen in 'n gym waar die ouer garde oefen. Hulle het nie almal e-mail access is nie. Maar wat dink jy nou as hulle nou vir Kwela gaan sien? Wat gaan daar gebeur? Ek dink Kwela gaan obviously veroorsaak dat my suster ook nou weet ek is op TV in die Kaap. Yay! As WK nie hier uithang nie, kry jy hom met 'n visstok in die hand iewers langs 'n dam. Hy het drie ouer susters en het 'n jonger broer gehad. Motorfietsse was ook een van sy passies. Ek doen nie meer bike nie. Ek het my broer verloor op my bike. Bike wat ek hom geskenk gegee het in matriek. En ongelukkig toe verongeluk hy dood op my fiets. Oh, dit is verskriklik. Ja, en dit het die fiets bloed uit my lyn gehaal. Natuurlik, nie so ongelukkig, ja. Ja. Die koek is op die net te sien op 'n paar bekende tydskrifte se voorblaaie. Hy word kreatief gemanipuleer tot enigiets van The Hulk tot Winnie the Pooh, 'n blou bil en Winnie Els. Op Facebook veroorsaak hy internetkoors deur groepe soos Make Vernon Koekemoer Famous Again. Hoe voel jy? Nee, ek laat hulle speel, want hulle geniet dit. En hoe meer hulle speel, hoe langer populêr hou hulle my. Maar is dit nie vir jou soos die mense is besig om deel van jou persoonlike lewe te raak en so? Ja, ek is baie bekend. Die woord bekend is as ek in 'n plek instap en ek het iemand saam met my, wel, seker my afskryf vir die aand. Vanaand hier by die Sutra Nagklub met die tema Verpleegsters en Dokters word die stilte verbreek. Dit is die ideale plek om aan ongeveer 2000 aanhangers hul internetikoon voor te stel. I normally throw a party here called Me I'm Famous. With everything evolving, I just thought, let's add Vernon, the cook, or VK, and bring him to the party. 'n Koekemoer suster. Vernon is beter as Chuck. But this ok's a legend. Haven't you seen Facebook? Die aand het ondersteuners, nuwe en ou vriende omtrent oor mekaar geval vir 'n foto saam met Vernon. Chris, hoe lank ken jy nou vir Vernon? Van 1975 af. Maar hy is, ja, selfe. Kasbooise van daai dae af tot nou toe dieselfde mense. So hy is nog altyd dieselfde tipe klere. Ek dink Vernon is awesome. Ek aspire om soos Vernon te wees. Hè. Do you think a mullet is sexy? Yeah. On your Vernon. I wish I had muscles like that. We just want to dress like him too. Would you have liked him as a boyfriend? Yes. If I were younger. I would have, eh? I would have. Terwyl jy die foto neem, hoe was die aand vir jou sover? Oh, dit is fantasties. Is dit nie lekker nie, hè? Nie almal van ons kan sê dat ons al blad geskud het met Mugabe en dat 'n cricketkolf na ons vernoem is nie. Is jy nie bang dat deel van hierdie obsessie wat mense nou met jou het, is omdat jy vir hulle snaaks is hier? Seker as dit hulle keuse is. En Maar dit pla daar jou? baie, nee. Dis niks nie. Ek sien die mense staar altyd na my nie, maar hoekom sal daar nie 10 meisies na elke ou toe hardloop en hom vra, "Hoor, jy kan ons asseblief net 'n foto?" Ek praat nie van nou nie. Nou is dit nog erger. Ek praat van die oudste ou. Wat wil jy sien gebeur met hierdie Ja, nee. nuut gevinde fame wat jy nou het? Dit is fantasties. Ek wens dit kon vir altyd aanhou. Jy weet, Brad Pitt se famous. Jy weet, ek is Brad Pitt op 'n Vrydag aand, maar spierwit op 'n Saterdag môre. So, ek glo nie ek wil Brad Pitt wees nie. En ons sê koek vir president. En daarmee sê ons ook totsiens. Ons is volgende week weer op dieselfde tyd net hier. Groetnis tot dan. Lekker week.